Hallo, ek is Helene en ek gesels met Dr. Mark Opperman van die T-kliniek. Mark, welkom, dankie vir jou tyd. Dankie, Lien. Ons nou gesels oor wat julle doen by die T-kliniek, hormoonbehandelings. Hoe lyk iemand wat hier na toe kom? Wat is 'n tipiese pasiënt? Weet jy, Lien, toe ek die kliniek begin het ons dit begin spesifiek vir Wanneer mans. het jy begin? Hoe lank doen jy al? Ons het begin in 2014 en in 2014 het ek gedink die demografie gaan wees mans tussen die ouderdom van 55 en 65 vir erektiele funksie, moegheid ensovoorts. Ek het agtergekom in my pasiënte wat klaar, hulle perform net nie meer so goed in die boardroom, bedroom en op die sportsveld nie. En ek het gaan kyk, maar hoekom? Wat is besig om te verander? En toe het ons begin agterkom dat testosteroon wat natuurlik afneem van jou middel 20s af, het 'n baie groter effek as wat ons dink. Meeste mense dink testosteroon, Arnold Schwarzenegger, lywe ensovoort, gym bunnies. En die grootste effek van testosteroon is eintlik op die brein. So In mans en in vrouens. absoluut. Ons sal net nou by die vrouens uitkom, want vrouens vergeet dat hulle meer testosteroon maak as estrogen. So die tipiese pasiënte wat by ons uitkom, as ons gou na die mans kyk, is ouens wat kla oor afname in libido, energievlakke, gemoedversteurings, soos hulle voel net oorweldig, hulle is geïrriteerd, hulle kom agter dat hulle bietjie angstig is, hulle fisiese gesondheid begin afneem. Hulle oefen lekker hard, maar hulle sien geen voordeel daaruit nie. Hulle kom agter dat hulle nie meer so goed perform op die sportgronde nie en dat die funksionering in die kantoor begin bietjie moeiliker raak. Motivering neem af, dryfkrag neem af en dis hoekom hulle hier kom. En dan behandel ons alles. Ons begin, soos ons in die vorige potgooi gesê het, met 'n goeie ondersoek van die pasiënt. Waar is ons op hierdie oomblik en wat is besig om uit balans uit te gaan? En dan kyk ons na metaboliese funksies soos glikosebeheer, insulienvlakke. Ons kyk na 'n verandering in die cholesterol. En daardie spreek dan onmiddellik vir ons metaboliese sindroom aan, waaroor ons op 'n stadium sal gesels. En dan begin ons die komorbiede goed aanspreek, soos hipertensie, diabetes, toename in cholesterol, skildklier wat nie werk nie. Ons kyk dan ook na die hormone. Hoe optimaliseer ons hierdie goeders? Een van die grootste goed wat ons op hierdie stadium, ek wil sê, in die praktyk doen vir mans is seksuele funksie. En ons het nou al 'n paar episodes gedoen oor seksuele disfunksie op ons platforms op Cliff Central, die T-Health Show, en dan op Real Health, wat op die Home Channel op DStv verskyn. En dis 'n globale benadering tot algehele welstand en dan kwaliteit of belewenis van kwaliteit lewe. As ons na die dames kyk, heel waarskynlik is die grootste ding wat ons aanspreek, menopausale simptome. Ons sal op 'n stadium iets spesifiek oor menopouse doen. Menopouse is 'n lang tydperk en dit is een van daai regtig moeilike fases in 'n vrou se lewe met vasomotoriese simptome. Hier kry hulle die warm gloede, hulle sweet, hulle is ongelukkig, hulle is geïrriteerd, hulle het mood swings, hulle seksuele funksie neem af, hulle het gewigstoename. So ons spreek al daardie goed by die T-kliniek aan. Metaboliese sindroom is die nuwe pandemie. Ek dink ons sal 'n onderhoud daaroor ook op 'n stadium doen. En ja, en seksuele disfunksie in vroue. En hier praat ons nie net van libido nie. Ons praat oor fisiese kondisies
ook. So die T-kliniek kyk regtig in diepte na alles wat fout gaan. Hoekom funksioneer ons nie meer optimaal nie? Ons is 'n gespesialiseerde sentrum met 'n multidissiplinêre benadering tot welstand. Ons is nie die ouens wat jou verkoues en jou griep en jou hoë bloeddruk sommer onmiddellik aanspreek nie. Ons is die ouens wat hierdie tipe goed identifiseer en dan spesialistbehandelings doen om dit om te keer en selfs om dit te voorkom. Ons werk ook met gutprobleme. Ek dink dis die maklikste om dit te noem. Alles wat gebeur wat ons metabolisme en ons gesondheid betref vanaf ons spysverteringsstelsel. En om die waarheid te sê, 99% van ons probleme kom van daar af. So basies, as ek dit kan opsom, as ek nie lekker voel nie, ek weet nie hoekom ek nie heeltemal so 100% voel nie, dat ek na julle toe kom. Ek wil amper herklassifiseer en sê, as jy by jou GP was, of jy was by jou ginekoloog, en jy is op behandeling geplaas, en jy kry net nie daai 100% verbetering nie, is gespesialiseerde klinieke soos die T-kliniek dalk 'n moontlike opsie vir jou. Baie dankie.